others were separated in time and place, which is indicative of the fact that you must have comprehended, carefully considered all the facts, factors and circumstances of this case. This court is of the considerate view that the following would be an appropriate sentence. On count one, that is the murder of Chanel Hope, you are sentenced to life imprisonment. On count two, that is the murder of Marna Engelbrecht, you are sentenced to life imprisonment. In terms of section 103 of the Firearms Control Act, Act 60 of 2000, you are declared unfit to possess a firearm. Can the court please now hold? Ja, my voorspelling wat ek gemaak het was dat klagte 1 op Chanel ek was baie oortuig dat hy lewenslank sal kry op dit. Klagte 2, die uitspraak dat hy ook lewenslank op dit gekry het, was ek nie so seker van nie. Maar wat nogal my kop gedraai het woensdagmiddag was die feit dat ons die getuienis aangebied het van Stefans Engelbrecht, wat die prentjie heeltemal geswaai het dat daar alreeds 2 maande voor die voorval boodskappe gestuur is en dreigemente was na en haar gevloek en ook na Stefans toe gevloek is in uitlatings wat gemaak is. Dit is ook weerspieel in die betoog van meneer Smit en ook weer nou op gehamer deur die regter in uitspraak. En soveel so dat die regter dit eintlik beskou het as 'n baie belangrike, so 'n dubbel lewenslank vir my, maak 'n boek mooi toe. Ek is baie bly.